Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking. Volgende lees ons twee gedeeltes. Ons lees die eerste gedeelte uit Openbaring 7 en dan een gedeelte uit Lukas 21. Openbaring 7 vanaf vers 1. Hierna het ek vier engele by die vier hoeke van die aarde sien staan. Hulle het die vier winde van die aarde in bedwang gehou, sodat daar nie wind op die land of op die see of teen enige boom sou waai nie. Ek het ook een ander engel van die ooste kant af sien aankom, wat de seel van die levende God vasthou. Hy het met een kragtige stem geroep na die vier engele, wat aangesê is om die land en die see te beskadig, en gesê, moet nie die land of die see of die bome beskadig, voordat ons die diensknegte van God met die seel op hulle voorkoppe gemerk het nie. Ek het toe gehoor wat die getal is van hulle, wat met die seel gemerk is, 144.000, uit elke stam van die kinders van Israel, uit die stam van Juda, 12.000 wat die seel dra, uit die stam van Ruben, 12.000, uit die stam van Gad, 12.000, uit die stam Aser, 12.000, uit die stam Naftali, 12.000, uit die stam Manasse 12.000, uit die stam Simeon 12.000, uit die stam Levi 12.000, uit die stam Issaskar 12.000, uit die stam Zebulon 12.000, uit die stam Josef 12.000, uit die stam Benjamin 12.000, wat die seel dra. Lukas 21 vanaf vers 10. Verder het hy ook vir hulle gesê, een nasie sal teen een ander nasie optrek, een koninkryk teen een ander koninkryk. Daar sal hewige aardbewings wees, en op een plek na die ander sal er hongersnood en epidemies uitbreek. Daar sal groot en skrikwekkende tekens uit die hemel kom. Maar voor al hierdie dinge oor julle kom, sal hulle julle gevange neem en julle vervolg. Hulle sal julle aan die sinagoges oorlever en in die tronke opsluit. Hulle sal julle voor konings en prokurators sleep terwille van my naam. Dit sal vir julle een geleentheid wees om te getuig. Neem julle dan voor om nie vooraf na te dink oor julle verdediging nie, want ek sal julle die woorde en wysheid gee, wat nie aan julle teestanders sal kan weerstaan, wat nie een van julle teestanders sal kan weerstaan of weerlê nie. Julle sal selfs deur julle ouers, broers, familie en vriende uitgelewer word, en hulle sal sommige van julle doodmaak. Julle sal ook deur almal gehaat word terwille van my naam. Daar sal beslis geen haar van julle koppe val nie. Red julle lewens deur te volhard. Geliefdes, 144.000 wat die seel sal dra. 144.000 superchristene of gewone gelowiges. Vir baie en vir sommige denominasies daar buiten, is hulle superchristene, moedig, dapper, met die krag van God, sou hulle deur die wêreld vol oordele en rampe gaan. En ja, dit maak sin. Nie een reendruppel sou op hulle koppel val nie, en nie enkel sou swik as hulle op die aarde sou loop nie. Die 144.000 is die superhelde van die Christelike wêreld. En dalk is dit ook hoe ons hulle sien. Dalk is dit ook ons vroeë verbeelding en is nie heeltemal verkeerd nie. Want ek wil amper sê, hier die 144.000 is die spesiale magte, en hulle het Godse goddelike krag, maar hulle is nie super christene nie.
Dit is eenvoudige christene, gewone christene. 144 is die beeld van 12 mal 12. Die 12 stammen van Israël en die 12 apostels waarvan ons lees. 144.000 is dan ook die volheid wat door God se werk onder hulle, onder die 12 stammen en die 12 apostels kom. Hulle is bloot christene. Het sy voor of na Christus. Aan hierdie eenvoudige, gewone gelowiges gee God buitengewone sorg. Dit is nie beskerming teen elke swaar kry nie. Wat ons het gelees dat uit Lukas dat hulle sal swaar kry, maar dit is herinnering dat ongeag wat die wêreld bring, nie 'n haar van jou kop sal verlore gaan nie. Soms wanneer ons as Christene die groei van die boosheid daar buite sien, kan ons dalk bang word uit vrees en dan in daai vrees leef in plaas van deur geloof. Maar as ons oë het om dit te sien, is daar 'n seël op die voorkoppe van elkeen wat glo. Daardie seël in Christus waarborg die Here God se spesiale sorg, God se krag en liefde. God se krag en liefde rus op jou. God se beskerming omsingel jou. Wees hier die 144.000. Hulle is gewone christene wat onder buitengewone genade leef. Hulle is gewone christene wat op merkwaardige maar eenvoudige maniere vir God leef. Kom ons dank vanoggend die Here vir die beskerming en die roeping wat hy aan elke eenvoudige gelowige, aan jou en my, kom gee. Kom ons sluit ons oë. Onse liefdevolle God, ons hemelse Vader, Here, wanneer ons hierdie gedeelte lees, gedeeltes, en ons het Lukas 21 lees, en die 144.000 met die seël, dan sien ons daar is swaar tye. Die swaar tye kom. Here, U kom vanoggend vir ons weer leer van U beskerming, die seël wat U kinders dra. Dankie Here vir die beskerming en die roeping wat U aan elke eenvoudige gelowige gee. Wat U ook aan my as U kind gee. Gee dat ons daaruit sal leef, daarin sal groei en daarin sal volhard en dat ons U naam daarin sal groot maak. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing vanoggend saam Psalm 9 vers 1, 7 en 10.
Geliefdes, mag elkeen een geseënde dag hê. Mag de dag wees wat ons onder sy beskerming leef. Dit ook met ander deel. Tot 6:00 môre oggend. Tot ziens.